Saral se pink visie. Saral is 'n breinkop seuntjie wat dol is oor visse. Hy het 'n groot vistenk in sy kamer. Van kleins af het sy pappa hom mooi geleer hoe om kos vir sy visie te gee en ook hoe om die tank mooi skoon te maak. Hy het vir sy verjaarsdag 'n pink visie gekry met 'n groen stertjie in geel kolletjies op. Die visie was 'n baie oulike en unieke ou visie. Hy was so bly en het elke dag met die ou visie gepraat. Hy dink dat die visie presies weet wat hy sê. Sarah bly op 'n groot, pragtige plaas saam met sy ouers en twee sissies. Op die plaas is daar 'n groot dam wat nie te ver van die plaashuis af is nie. Sy visie is maar nog klein. Vandag moet hy die visdank weer skoonmaak en besluit sommer om dit in die bad te doen. "Kom visie," sê Sarah. Hy skep hom uit die tank met 'n klein visnet en sit hom in 'n groot bak met vars water daarin. Hy het die tank pragtig mooi skoongemaak en toe dit tyd was om die visie weer in die visdank te sit, was die visie weg. Hy was nie meer in die bak in die bad nie. Saral is nou baie omgekrap. Waar is die visie? Mamma, mamma! Aylai. Hei. Mamma kom ingehardloop. Sy het gedink Saral het geval of seer gekry. Wat is dit? vra mamma. Mamma gaan sit op haar knie en sit langs Saral. My visie is weg, sê Saral. Ek het hom in die bak gesit. Oei jenne my kind. Het jy die prop van die bad ingesit voordat jy begin het om die visdink skoon te maak? Vra mamma. Nee. En Sarah huil net harder. Die klein visie moes uit die bak gespring het en in die drein beland het. Ag nee. Sarah se pappa kom ook nou ingehardloop. Wat is fout vra pappa? Ons dink Sarah se klein visie het uit sy bak gespring en in die drein afgegaan sê mamma. Hy het vergeet om die prop in te sit. Papa sê vir Sarah: "Moet nie hartseer wees nie my kind. Die drein se water gaan na die groot dam langs die huis toe. Kom sê papa, kom, miskien kan ons hom betyds vang voor hy in die dam beland. Die pyp van die badkamer tot by die dam is 10 meter lank." Almal harke vinnig buitentoe en Sarel het nou 'n glimlag op sy gesig. Sarel vat sy klein visnetjie saam. Hy hou dit voor die pypseopening, maar daar kom net water uit. "Ey, die visie moes in die dam beland het sê papa." Elke dag het Sarel met sy visnet en visstok by die dam gaan sit en gehoop Hy kan sy vissie maatjie gevang kry. Maar hy weke en maande het so aangegaan en nêrens was daar sprake van sy klein pink vissie nie. Net soos hy moet wou opgee, toe dink hy, hy gaan nog net een keer probeer. Die keer gaan hy die lekker kossies vooraan die hoek vasmaak wat hy altyd vir sy vissie gegee het. Hy gooi sy lyn in en wag en wag en wag. Die volgende oomblik voel hy 'n groot gepluk aan sy visstok. Opgewonde katrol hy dit in en julle sal nie glo nie. Hy het sy pink vissie met die geel kolletjies gevang. Maar hy is nou net baie groter. Hoera! skree Sarah. Hy was so bly. Maar hy het gesien Oulakke het sy visie in die dam gebly. Daar was nog klomp aan 'n vismaatjies en die dam is baie groter as sy ou klein visdinkie. Sarah het besluit dat hy sy pink visie weer terug gaan gooi. Elke dag het hy vir al die visies gaan kuier en vir hulle heerlike kossies gegee. Die neskierige varkie. Eendag was daar 'n groot varkie. Hy het in 'n groot varkhok gebly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Al wat hulle heeldag gedoen het, was net eet. Dis iets wat hy baie geniet het toe hy klein was. Die boer het altyd vir hulle die heerlikste kossies gebring. Hy het die meeste van die melies gehou. Soos hy groter geword het, het hy gedink, "Hierne man, maar al wat ek doen is eet. Ek is moeg van eet. Ek eet heeldag lank. Daar moet mos iets beter wees as net om heeldag te eet." Hy het gewonder, "Wat is aan die ander kant van die varkhok?" Hy het al probeer kyk deur die houthek, maar kan nie eintlik iets sien nie. Hy hoor net verskillende geluide. En hy wonder altyd wat maak daai geluide. Hy het vir een van sy boeties gevra. Boetie, wil jy nie 'n bietjie ophou eet en saam so met my uit die hok ontsnap nie? Dan gaan kyk ons wat alles buite die varkhok is. Sy boetie sê toe net vir hom, "Nee man, ek hou baie daarvan om te eet. Los my nou uit." En nom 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 eet hy verder. Hy gaan toe na sy sussie toe en vra vir haar ook Sy sê ook toe, nee. O nee, Jenne, ek geniet al hierdie lekker kossies. Ek dink nie ek sal eers 'n sekond kan gaan sonder kos nie. Ai, toe besluit hy moet maar 'n plan maak. Hy sal maar op sy eie moed gaan. Soos die daag aangegaan het, het hy probeer om uit die hok te ontsnap. Ag, dit is so moeilik. Hy het probeer om onder die hek deur te kruip, maar hy was te groot. Toe probeer hy 'n gat grawe onder deur die hek, maar die sand was net te hard. Hy het probeer om oor die hek te spring, maar hy was net te kort. Die hek was te hoog. Ai, hoe gaan ek uit die hok kom? Hy was nou 'n bietjie hartseer, want hy het regtig gedink hy gaan uit hierdie hok kan kom. Maaitnol al alles gedoen waar hy aan kan dink en niks werk nie. Hy het in die hoekie van die hok gaan sit en rus en was sommer moedeloos. Hy kan nie vir die res van sy lewe net in 'n varkhok bly en eet nie. Sy boeties en sissies het vir hom gesê: "Ons verstaan nie hoekom jy uit die hok wil kom nie. Hier is alles wat jy nodig het." Ons het die lekkerste kos. Ons het water, 'n pragtige huisie en 'n groot swembad vol modder. Wat het jy dan nou meer nodig? Hy sê toe: "Maar ek wil graag sien wie kwak kwak en moo maak en kyk hulle kraai. Ek hoor al hierdie geluide, maar ek weet nie wie dit maak nie." Soos elke dag Maak die boer die hek oop en bring kos vir hulle. Net toe hy moed wou opgee, toe dink hy, wag. Wag 'n bietjie. Die boer kom dan nou elke dag by die hek in. Ek moet nou net mooi kyk hoe hy die hekkie oopmaak. Jippie, dis nou 'n goeie plan. Hy gaan kyk toe mooi hoe die boer die hek oopmaak. Ah, daar is 'n ketting ding wat hy oor die hout paaltjie sit. Hm. Hoe gaan ek dit dan nou regkry? Ek sal nou nie daarby uitkom nie. Ek is te kort. Hy sien die boer het 'n groot swart krat met al die groente daarin. As ek nou net daai krat kan kry, dan kan ek op die krat spring en by die ketting uitkom. Hy genou die boer se so aandag moet aftrek dat die boer die krat hier moet los. Hy wag tot die boer al die kos uitgegooi het en weer die hek oopmaak. Hy hardloop tussen die boer se bene en om sy bene en om en weer tussen sy bene deur. Die boer skrik so groot, hy hardloop vinnig uit by die hok. "Jo, wat gaan aan met daai varkie?" "Jeppie, my plan het gewerk. Hy was nog nooit so bly nie. Hy voel so verlig. Hier is my kans." Ek gaan net wag tot die boer weggeloop. Hy skuif die krat voor die hek en spring op die krat. Hy vat sy vet pootjie en druk die ketting oor die houtpen. Hy maak die hekkie stadig oop met sy snoet. Hy kyk eers links en hy kyk regs en hy sien, "Jes, oké, okay, die boer is weg." Hy maak die hek verder oop. En hy klop vinnig uit en hy maak die hek net so bietjie toe. Sy boeties en sissies eet so. Hulle het nie eers agtergekom dat hy weg en uit die hok uit is nie. Hy volg die geluid. Kwak, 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 kwak. Wat is dit? Daar sien hy die diertjie wat so maak. Hallo. Wie en wat is jy? Ek is 'n eentjie sê die entjie. Varkie vra toe of hy sy maatjie kan wees. "Ja, ek hou baie daarvan om nuwe maatjies te maak. Ek is Varkie. Aangename kennis." "Maar waar bly jy?" vra entjie. "Ek het jou nog nooit gesien nie." Hy kyk terug en wys na die hek. "Ek bly daar in die groot varkhok. Dis vandag die eerste keer wat ek uit die hok kom." Eentjie sê: "Ek is baie bly uit die hok uit gekom, want nou het ek nog 'n nuwe maatjie." Eentjie sê: "Toe kom, kom stap saam met my, dan gaan wys ek vir jou al my ander maatjies. Ons gaan vandag by die groot dam gaan swem." "Wat is 'n dam?" vra Varkie. "Dis 'n groot, ronde gat met klomp water in. Ons swem daarin en ons drink ook lekker water, veral nou dat dit so warm is." Hela loop verder en hy hoor moo moo Wat maak so vra varkie Dis 'n koei sê Inkie Ek het altyd gewonder wat daai geluid is Hy hoor toe 'n diertjie wat baie mooi sing En wat sing so mooi vra varkie Dis 'n voeltjie wat jy daar hoor sjo Dis tarre mooi Die voeltjie sing so mooi en kyk, daar's klomp van hulle. Hulle stap toe nog 'n entjie tot by die dam. Sjou, kyk al jou diere maatjies. Entjie sê ja, op hierdie plaas is hier klomp maatjies. Kom, ek stel jou voor aan al my maatjies. Varkie het toe klomp nuwe maatjies gemaak. Daar is 'n hondjie, 'n katjie, 'n voeltjie, 'n skapie. 'n Bokkie, 'n pertjie en 'n koeie maatjie. Sjoe, dis daar 'n baie maatjies. Hulle het so lekker gespeel en gesels in die groot dam. Hy het so lekker water gedrink en hy het maar net in die vlak watertjies gespeel. Hy wou nie te diep in die dam ingaan nie. Toe dit laat middag raak, toe was dit weer tyd dat die boer vir die varkies met kos kom gee. Toe die boer by die varkhok kom, toe sien hy maar die hek is oop en daar's 'n krat wat voor die hek staan. Hy dink toe, "Ogene, ek het mos die swart krat hier gelos. Dis ek hoe die vark dan nou hier uitgekom het. Jo, hierdie vark is nogal slim, né?" Nee? Hy hoor klomp diertjies by die groot dam. Hy kyk so af en hy loop nader aan die dam en hy sien maar kyk Daar is die varkie en daar is al die ander diere van die plaas. Hulle is besig om te speel in die water. Ek dink dit is 'n goeie idee. Ek gaan elke dag na ontbyt gaan ek vir die varkies die hek oopmaak. Dan kan hulle heerlik buite speel by die dam en by die ander diertjies. En wanneer dit weer donker word, dan sal ek weer die hekie toe kom maak. Die varkie het so lekker gespeel dat hy begin honger raak het. Hy het toe vinnig terug na sy varkhok gegaan en daar het hy gesien daar is nog lekker kossies. Hy het die kossies heerlik gaan eet. Die boer het toe die hok toe gemaak en hy het die aand so lekker geslaap onder die sterre. Die volgende dag, toe hy wakker word, toe sien hy die boer kom maak die hek oop. Hy was so bly. Hy het toe vir sy poeties en sissies gesê, "Kom, ek wil vir julle iets wys." Hy wys toe vir hulle dat die boer die hek oopgemaak het en hulle kan nou lekker buitekant toe gaan. Hy het vir hulle gesê, "Kom gou saam met my man, ek wil vir julle wys die dam." Hy vertel toe vir hulle wat die dam is en hulle gaan maak toe maatjies met al die ander diere. So het hulle heerlik saam met al die diere op die plaas gespeel. Die putties en sissies was so bly dat hulle nie net heeldag moet eet nie, maar dat hulle nou klomp aan 'n maatjies ook gemaak het. Finny die dolfyn. Renier raak altyd so opgewonde as hulle strand toe gaan. Renier gaan vandag visse vang by die see. Hy het sy visstokkie in een hand in 'n sakkie met lekker kossies in die ander hand. Die strand is derms stil. Ek wonder waar al die mense is, sê mamma. Ja, gewoonlik is daar baie kinders op die strand, sê Renier. Elke dag voel soos vakansie vir Renier. Hulle bly 2 minute se stap van die see af. Renier, mamma en sy twee sissies gaan elke dag see toe. Partykeer doen hulle hy somme huisskoolles op die sand en oefen om letters te skryf in die nat sand. Mamma gee tuiskool vir Renier en sy twee sissies. Mamma is besig om die sonbril op te slaan en sy sissies bou al klaar aan 'n sandkasteel. "Vandag gaan ek visvang," sê Renier. Renier hardloop opgewonde na die water toe met sy visstok. Hy gooi sy lyn in die water en gaan sit op die sand. Hy voel 'n gepluk aan sy lyn en begin sy lyn in katrol. Maar hy kan nie. Sy hoek hak vas aan iets. Ag nee. Dis seker weer 'n stuk bamboes, sê Renier. Hy sit sy visstok neer op die sand en stap in die vlak water in. Hy volg sy lyn. Sjoe, dit raak nou 'n bietjie diep. Die water is darm lekker. Hy trog die lyn, kom nou. Kom nou net. Ras Renier met die hoek. Hy trek en hy trek die lyn. Gelukkig kom die lyn los van die groot stuk bamboes wat in die water dryf. Soos Renier uit die water stap, voel hy iets aan sy been raak. Hy skrik so groot dat hy vinnig uit die water hardloop tot op die strand. Sjoe, wat was daai? Hy kyk terug in die vlak water en sien iets wat lyk soos so 'n groot vis. Hy stap stadig nader. "Hallo Finny," sê Renier. "Sjoe, jy het my darm nou groot laat skrik. Dis Finny, seultelfyn maatjie. Jy is darm baie vriendelik." Serenier vervinnie Dit klink of jy iets vir my wil sê lag <laughs> Renier Maar ek verstaan nie dolfyntaal nie sê Renier Renier vryf oor die dolfyn se kop Wauw jy is daarom glibberig Weet jy wat ek gaan gou my duikpak aantrek dan kan ons lekker saam speel in die water Renier rit sommer sy snorkel en padrevoete ook aangetrek. Reniru vas aan Finny se vin. Ee haa! Hoo hoo! Skree Reniru opgewonde. Hulle swem darm nou lekker vinnig op en af in die water. Toe mamma dit die eerste keer gesien het, het sy haar lam geskrik. Maar nou is dit al weke later en mamma is darm nou oukei. Okay, Met die idee dat ek saam met 'n dolfyn swem, finnie wag elke dag vir hulle. En as hulle weer huis toe gaan, dan swem hy ook na sy mamma toe wat daar diep in die see bly. Renier sit sy duikbril aan. Kom finnie, kom ons duik bietjie af onder in die water en kyk wat ons alsvandag gaan raaksien. Renier en Finny het so elke dag op 'n wonderlike onderwaterse avontuur gegaan. Hulle het somme klomp verskillende soorte visse gesien: 'n pink seekat, 'n groot groen seeskilpad en 'n klein baba swart haaitjie. Die hassie met die lang ore. Eendag was daar 'n hassie Die hasie se naam was Casper. Casper het baie lang ore gehad. Hy het in 'n groot woud gebly en het saam met klomp diermaatjies gebly. Baie van die hasies het vir Casper gespot. Hy het nogal snaaks gelyk met silke lang ore. Hulle het altyd gesing Casper, Casper haas met die lang ore. Pasop, pasop dat jy nie op jou ore trap. Ha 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 ha. Lag hulle altyd. Casper het altyd baie hartseer geraak as hulle hom so lelik spot. Sy mamma het altyd vir hom gesê: Moenie dat dit jou so pla nie. Ek kan sien dit maak jou baie hartseer. Jy het pragtige lang ore. Onthou, jy kan baie beter hoor as hulle. Soos die tyd aangegaan het, het Casper meer en meer van sy lang ore gehou. Hy het besluit as 'n lom weer gaan spot, gaan hy net omdraai en wegstap. Sy lang ore het hom gehelp om teen hoë bome op te spring. Hy het sy ore om die boom se tak gedraai en dan het dit hom gehelp om heel bo te kom en nie af te val nie. Langs die rivier groei daar groot bome. Die takke van die bome hang so bietjie oor die rivier se wal. Hy wou baie graag aan die ander kant van die rivier kom. Daar is baie lekker kos. Eendag toespring hy op teen die boom langs die rivier. Met die hulp van sy ore kon hy sommer vinnig vinnig oor die rivier kom. Hy het van een boom se tak gespring na nou, 'n ander boom se tak tot hy oor die rivier is. Hoera, dink hy by homself. Ek is so bly ek het lank ore. Anders kon ek nou nie oor die rivier gespring het nie. Toe die ander diertjies sien hoe hy sy ore gebruik en oor die rivier kom, was hulle baie spyt dat hulle nie sulke lang ore gehad het nie. Hulle moes wag dat die rivier eers op sy vlakste is. Voordat hulle oor die rivier kon gaan, net een keer 'n jaar gebeur dit dat daar omtrent niks water in die rivier is nie. Dis dan al kans wat al die diertjies het om oor die rivier te gaan. Aan die ander kant van die rivier is daar baie lekker kos. Daar is soet blaartjies, klomp vrugte, bessies en die heerlikste neute. Elke jaar wag al die diertjies geduldig tot daai dag aanbreek. Dis net dan wanneer hulle oor die rivier kan gaan. As die rivier se water so laag is, moet hulle dan omtrent hardwerk. Vir daai paar weke werk hulle dag en nag om kosse te gaan haal aan die ander kant van die rivier. Dit is net vir 4 weke lank wat die rivier so min water het. Dan begin die rivier weer stadig, stadig voller en voller water raak. As die rivier vol water is, dan moet hulle weer 'n hele jaar wag voordat hulle weer oor die rivier kan gaan vir kosse. Die tyd het weer aangebreek en al die diertjies van die woud is so opgewonde. Die rivier se water gaan nou een van die dae weer so min wees. Dan kan almal weer kosse aan die ander kant van die rivier gaan haal. Skilpad en Slakkie stap nou elke dag rivier toe om te kyk of die water al minder geraak het. En elke dag moet hulle net weer terug huis toe stap. Daar het klaam daar verbygegaan en die rivier se water bly net hoog. Die diertjies het bekommerd geraak. Hulle het besluit dat hulle almal onder die groot boom langs die rivier by mekaar gaan kom. Hulle moes saam 'n plan dink sodat hulle oor die rivier kan kom, want hulle kos raak dan nou op. Elke dag het hulle iets anders probeer. Eendag het hulle 'n blaar bootjie gebou. Skilpad het op dit geklim en begin roei so vinnig soos hy henties kan. Maar die water was net te sterk. Die water het die blaarbootjie af en af en af in die rivier gevat. Die volgende dag het hulle 'n groot houtboot gemaak wat groter en swaarder was as die blaarbootjie. Dít keer was dit groot genoeg en vier van die sterkste hasse het opgeklim en so vinnig soos hulle kon met hulle hande begin roei. Noode aan die kant van die rivier. Hulle het halfpad gekom, maar weer die water was net te sterk en hulle het af en af en af in die rivier gegaan. Die water was net te sterk en die rivier was hopeloos te breed. Casper het gedink hy moet aan 'n heeltemal ander plan dink. Hy het na sy aapmaatjie gegaan en vir haar gevra Maar hoekom hele dan elke keer oor die rivier? Sy het gesê: Ons gebruik die lang varingplante wat af in die boom hang om oor die rivier te swaai. Ons swaai van een varing na 'n ander varing. Kasper bly so tydjie stil en sê: Ek het dit. Ek het dit. Ek het 'n plan. Ons moet 'n brug oor die rivier bou. Dan kan almal oor die rivier gaan reg deur die jaar. Daar sal dan oorgenoo kos wees vir almal. Ons kan die lang varingplante afblik en dan dit aan die een kant van die boom vasmaak en dan spring ek oor en nou, maak die ander varing vas aan die boom aan die ander kant. Casper het sy plan vir al die ander diertjies gaan vertel. Al die diertjies was so bly. Vir die volgende paar dae het almal mooi saamgewerk en ervarings gevleg. Die apies het die varings afgebyt met hul groot tande. Dan het die bokkies die varings opgetel met hul bekke en gevat na die hasies toe, waar die hasies die mooiste varings gevleg het. Die dag het aangebreek wat Kasper die varings gaan vasmaak aan die ander kant van die rivierse boom. 1 2 3 hier gaan ek. Die vaarings was nogal swaar, maar gelukkig het Kasper lank ore gehad wat hom gehelp het dat hy nie in die rivier val nie. Hoera skree almal. Kasper het toe die vaarings aan die boom vasgeknoop. 'n Paar uur later van knope maak en heen en weer spring het hulle 'n pragtige vaaring bruggie Wie gaan die bruggie uittoets? vra skilpad. Ek sal, ek sal, skree aapie opgewonde. Almal staan nader. Sjo, die rivier lyk like maar rof sê aapie. Okay, hier gaan ek, sê hou vas aan die kante van die bruggie. Dit swaai links en regs en links en regs so sy stap. Almal moedig vir aapie aan. Kom aan aapie, jy kan dit doen, skree slakkie. Nog net 'n paar trietjies, skree Jakkels. Apie gee net nog 'n trietjie en yes, ek het dit gedoen. Volgende is skulpadsepierd en toeslakkie. Almal was so honger en hulle het in 'n lang ry gestaan om elk 'n beer te kry om oor die bruggie te gaan. Soos die weeke aangegaan het, het almal gehelp om nog vier bru te bou sodat hulle nie vir 'n hele dag moet wag net om oor die bruggie te gaan nie van daardie dag af het hulle nooit weer te gewag het vir die rivierse water om laag te raak nie diertjies het van ver gekom elke dag om kosse te kry aan die ander kant van die rivier die diertjies wat vir Casper gespot het oor sy lang ore het vir hom jammer kom sê Hulle het ook gesê: "Pai, dankie Kasper, dat jy aan hierdie wonderlike plan gedink het. Ons is so bly het so lank ore, want nou het ons hierdie pragtige brug en ons kan nou reg deur die jaar kan ons lekker kossies gaan kry. Niemand van ons gaan nou honger ly nie." Kasper het gesê: "Ag, dankie julle, maar ek is net te bly dat ek aan 'n plan kon gedink het. Kom ons gaan dan gaan haalos vir ons kos." En aan die ander kant van die rivier, ek is so lus vir daai soet blaartjies. En hulle al die maatjies het toe saam-saam oor die bruggie gegaan en heerlike kossies gaan eet. Die moll en ons tuin. Mia is 'n oulike 5-jarige dogtertjie. Sy geniet dit so om my hul tuin te help. Sy help gereeld vir mamma om plantjies te plant in vir hulle water te gee met die groot groen gieter. Hulle het 'n groot tuin in die agste yard. Haar pappa het klomp klein rooi en blou plantjies by die kweekery gekoop. Vat hulle oor die naweek gaan plant. Maar eers moet hulle die grond mooi verwerk en al die onkruid uittrek en dan kompos en kossies vir die grond gee. Sodat die klein plantjies wat hulle daar gaan plant mooi kan groei. Dit is omtrent harde werk. Haar mamma het yskoue sap vir hulle gebring om te drink. En wagter die hond help ook. Die tyd vlieg altyd as hulle in die tuin werk. Vagter grawe omtrent klompgate. Dan is dit Mia se werkie om al die gate weer toe te maak. Mama en Papa het vir nou genoeg gewerk in die tuin en hulle gaan 'n bietjie gaan rus. Mia wil glad nie rus nie. Sy wil al die plantjies vandag nog plant. So sy al die gate toemaak wat Wagter haar hondjie gegrawe het. Lyk dit dan nou of daar net meer en meer sandhopies vorm? Mia kyk rond en soek vir Wagter. Maar Wagter het saam met mamma en pappa in die huis gegaan. Sy krap haar kop en vra ons: "Wat gaan nou hier aan?" En skielik sien sy voor haar oë hoe die grond opstoot. Mia skrik so groot dat sy terugval in die tuin. Haar hele lyf is nou vol sand. Sy sit regop en kruip nader. Die volgende oomblik Dus sien sy iets kruip stadig uit die gat uit. Dit lyk soos 'n groterige muis, maar sy kan nie lekker sien nie, want die diertjie is vol sand. Hallo, sê Mia. Wie is jy? Ek is Molly, sê die oulike diertjie. Jy praat dan nou, sê Mia. Ja, natuurlik kan ek praat, sê die mol. Wat soek jy in ons tuin? In wat het jy daar in jou hand, vra Mia? Ek het 'n spesiale kaart gekry en ek volg die kaart en dit het my gelei na Heeltyn toe. Ek soek al weke na die spesifieke plek op die kaart, sê Dimul. Ek kan nie lekker sien nie. So op die kaart wys dit dat hier 'n groot kus is met 'n toorkragbril daarin. Ek wil baie graag sien en ek is maar bietjie blind. Mia is nou sommer ekstra opgewonde. Sy roep vir wagter en sê toe vir die mol, maar hulle sal hom met liefde help. Maar o,jene, die plek waar hulle moet grawe is in die middel van die tuin, waar sy nou al die mooi blommetjies geplant het. Helaal versigtig al die blommetjies weer uit die grond uit in sit dit onder die koelteboom neer. Wagter is nou baie bly, want gate grawe is sy gunsteling ding om te doen. Hulle grawe en grawe tot hulle skielik 'n groot gedoef hoor. Hoera! skree Mia. Jou kaart is reg, Mol. Kyk, hier is die groot kus. Mol is so bly, want hy het baie lank gesoek na hierdie kus. Mia trek versigtig die kist uit die gat uit. Sjoe, dit is darm swaar. Sy maak dit stadig oop. Wauw! Hulle kan nie hulle oë glo nie. Daar is klomp blink borde, bekers, messe en virke in die kist. Sy haal alles versigtig uit en skielik vat sy aan 'n klein houtboksie. Sy maak dit oop. Hy sien 'n baie klein oulike brilletjie. Sjoe, die mol was so bly en nou kan hy perfek sien. Die mol het haar en wagter bedank dat hulle hom so mooi gehelp het. Hy het weer in die gat gespring en terug na sy huisie toe gegaan. Sjoe, en wat is dit vir haar mamma terwyl sy nader stap. Kyk wat ons gekry het mamma. Haar mamma en papa konnie glo wat hulle sien nie. Haar papa lees die geskryf langs die kus. 1710 Engeland. Sjo, dit is iets besonder sê haar papa. Die volgende dag het hulle die kus na die museum toe gevat waar die museum dit mooi uitgestel het in 'n glaskas vir almal om te sien. 'n Paar weke later Toe kry hulle 'n briefie in die pos om dankie te sê dat hulle die kus vir die museum geskenk het. Saam met dit was daar 3 vliegtygkaartjies om op 'n heerlike vakansie te gaan. Wat is daai borrels? Eendag was daar 2 eentjies. Die eentjies se name was Bella en Ben. Bella was maar baie skaam en skrikkerig vir alles. Ben was bang van naks. Ben het baie van avonture en uitdagings gehou. Belle het baie daarvan gehou om saam met Ben te speel. Ben leer haar om nie so bang en skrikkerig te wees vir alles nie. Die twee entjies was baie goeie maatjies. Hulle het gebly in 'n groot dam. Hulle het baie maatjies daar gehad. Die dam was vol visse maatjies. Daar was ook baie paramaatjies. Elke dag het hulle verby al hul maatjies geswem. Hulle het sulke lekker speletjies saam gespeel. Hulle het ook klomp speletjies opgemaak. Bella en Ben het vir Besie gaan kuier. Besie is 'n voeltjie maatjie. Sy bly aan die ander kant van die dam. Pesie bly tussen die lelies in 'n groot neshuisie. Ben en Bella moet tussen die lelies inswem om by Pesie se huisie te kom. Pesie bly saam met haar mamma, haar pappa, klompooties en sissies. Lekker vroeg die volgende oggend begin Ben en Bella te swem na Pesie. Hulle geniet dit om elke dag so te swem in die dam. Dit is so lekker om die oggendsonnetjie op hul vere te voel. Toe hulle by Besie se huis kom, hoor hulle somme vir Besie sing. Sy het die mooiste stem gehad. Besie was so bly om vir hulle te sien. Sy het sommer vinnig vinnig vir hulle die liedjie geleer. La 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 la. la sing hulle saam. Dis altyd so lekker by Besie se huis. Haar mamma maak die lekkerste koekies. Hulle het lekker lank by Besie gekuier daardie oggend. Besie se mamma het haar later geroep. Hulle gaan by haar ouma kuier en daar lekker middagete eet. Besie se mamma sê, "Dis nou tyd om by te sit." "Oké mamma," sê, okay, sê Besie. Byebele, bye Ben op pad huis toe, toesien Bella borrels wat uit die water uitkom. Sy het so groot geskrik dat sy vinnig agter die klip ingeswem het. Sy het vir Ben geskree, "Ben! Ben! Kyk, wat is daai?" Bella het nog nooit borrels gesien nie. Sy het nie geweet wat dit was nie. Ben was baie opgewonde en het nader gegaan. Dit is groot borrels. Hy kan nie glo wat hy sien nie. Wauw! Daar is so baie. Dit kom van onder die water sê hy. Opgewonde Ben druk sy kop onder die water in. Hy kyk of hy kan sien wat dit is. Hy kom weer op en sê: "Peela, ek kan nie sien waar vandaan hierdie borrels kom nie. Ek gaan moet induik." in die borrels moet volg. Bella sê dadelik: "O nee, nee, jy moet nie." Wat as dit iets groot en gevaarlik is? Voordat Bella nog iets kan sê, haal Ben 'n groot mond vol asem. Hy druk weer sy kop onder die water in. Af, af, af gaan hy en volg die borrels. Jo, daar is daar 'n baie borrels. Wauw, dink hy by homself. Wat kan dit wees? Ek kan niks sien nie. Skielik sien hy maar die borrels kom uit by 'n klip. Ben gaan om die klip om die borrels te volg. Hy spring terug soos hy skrik. Hy swem vinnig weer op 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 tot heel bo. Hy steek sy kop uit bo die water. "Sjoe," sê hy verlig en dankbaar. Ben kan weer asemhaal. Bella vra: "Wat is dit? Wat het jy gesien?" Sê, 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 opgewonde maar bang vra Bella. Ben is uit asem awesome en sê: "Sjoe, ek het nou groot geskrik. Ek sal weer moet afswem om seker te maak wat ek gesien het." Toe ek om die klip kyk, toe sien ek iets beweeg. Ek het so groot geskrik. Ek moes opgekom het om asem te kry bo die water. Hy vat nog 'n groot asem en swem weer af. Toe hy onder by die klip kom, toe sien hy maar dis twee oulike klein krappies. Een krappie is pers en die ander krappie is rooi. Die rooi krappie het verlig gesê: "Oyeena, ons het so groot geskrik toe jy vir ons kyk." Ben sê Hy het ook baie groot geskrik. Toe besef Ben dat dis die krappies wat daai borrels gemaak het. Die perskrappies sê toe: "Ons is so bly jy het ons borrels gesien. Ons hoop elke dag dat iemand die borrel sien wat ons maak. Ons hoop iemand sien dit en volg dit af tot by ons." Ben sê: "Sjoe, as dit nie vir Belle was nie, Dan het ek nooit die borrels gevolg nie. So jy moet eintlik vir Bella dankie sê. Die rooi krappie vra: "Maar waar is Bella dan?" Pensei: "Kom ek vat julle bo na Bella toe. Julle kan dan self vir haar baie dankie sê, want sy is maar baie skrikkerig en bang. Sy was so bang geweest vir hierdie borrels wat sy gesien het, sy wou nie eers afgegaan het nie tot ek gesê ek sal my afgaan en gaan kyk wat die borrels is. Julle kan aan my pote vashou. Dan swem ek op tot heel bo waar Bella vir my wag. Die twee krappies is so opgewonde. Hulle het elke dag gehoop dat iemand af kan kom om hulle te kan kom haal. Hulle kan nie meer wag nie hulle droom al van wat hulle al gaan sien daarbo. Ben swem so vinnig soos wat hy kan, tot heel bo. Hy steek sy kop uit en haal diep asem. Peela, ah, peela, rooi wat. Maak die borrels. Jy sal nie glo nie. Belle is bangerig. Sy sê: "Wat? Wat? Wat is dit?" Dit was net twee klein krappies. Bella sê: "Wat? Twee klein krappies wat al daai borrels kan maak? Hoe het hulle dit reg gekry?" Die krappies klim op Bense rug en hou vas aan sy vere. Bella bekyk die twee krappies. Die krappie sê eers vir haar: "Baie, baie, baie dankie dat jy die borrels gesien het, want as dit nie vir haar was nie, dan sou die krappies nooit kon gesien het hoe dit buite die water lyk nie. Sy sê: "Wow! Kyk hoe mooi en klein is julle. Die krappies kan nie hulle oë glo nie." "Wow," sê die rooi krappie. "Kyk hoe mooi is dit. Ek sien die son. Die son bak so lekker op ons dop. Die wolke, kyk hoe wit is hulle. Ek hoor voeltjies sing. En hoor hoe lekker waai die windjie." Dit is so lekker om allerlei geleide te hoor. Die krabbies kyk na mekaar en sê: Ons droom het waar geword. Bella sê vir die rooi krabbie: Jy kan maar op my rug klim. Jy lê kan op ons rug rondry, dan kan ons vir julle al ons maatjies wys. Hier is so baie maatjies. Ons het vismaatjies, ons het voëlmaatjies. En daar is klomp insek maatjies wat buite op die dam se wal sit. Die twee krappies is so opgewonde. Bella sê: "Oké, okay, veg is ons. Kom ons gaan." Ooh, lekker sê die rooi krappie. Dit is so lekker om die sonnetjie te voel bak op ons stop. Hulle stop na 'n tydjie se swem. Ben sê: "Ek kan elke dag vir julle kom haal." Dan kan jy lekker by ons kom speel. Die perskrappies sê: "O, oh, wow, dankie Ben. Dit sal so lekker wees." Van daardie dag af was hulle sulke goeie maatjies. Hulle het so lekker saam gespeel. Die krappies het vir Ben en Bella ook gewys hoe om borrels te blaas. Nou kan Bella en Ben ook borrels blaas. Hulle het vir al hulle maatjies gewys Die ander maatjies is so opgewonde om dit te leer. Elke dag het hulle gekyk wie die grootste en meeste borrels kan blaas. Die dieretuin se wetren. Zebra en olifant bly saam in 'n pragtige dieretuin. Elke dag is daar klomp kindertjies wat die dieretuin besoek. Sebra en olifant raak verskriklik opgewonde om al die kinders elke dag te sien. Dan kan hulle nie wag om hulle spesiale toertjies te deel met al die besoekers nie. Elke dag is daar 'n nuwe toertjie wat hulle probeer. Al die kinders is dol oor Sebra en Olifant se toertjies. Jana en haar boetie bly sodoende minute se stap van die dieretuin af. Hulle geniet dit om dieretuin toe te gaan. Naweeke help hulle graag uit by die dieretuin. Janne hou veral daarvan om vir Zeebi die zebra kosies te gee. Zebra is haar gunsteling diertjie en haar boetie Johan hou baie van Olly die olifant. So 'n paar jaar terug 'n Zebra en olifant het 'n groot geheim met deur ontdek. Hulle het later uitgevind dat net diertjies die deur kan sien. As hulle deur die groot deur stap, dan kom hulle uit baie geheime parkie wat net buite die stad geleë is. Dis net bome en gras waar jy kyk. Elke jaar word daar 'n vetrin gehou tussen al die diere van die dieretuin maar dis 'n geheim net onder die diere al die diertjies wag tot 9uur dan word al die ligte van die dieretuin afgesit en al die mense wat daar werk gaan huis toe 5 4 3 2 1 tel zebra En af is die ligte. Diere kan baie goed sien in die nag. Zebra hardloop na die geheime deur en wag daar vir olifant, skilpad, kameelperd, leeu en beertjie. Hallo almal, sê zebra. Is julle reg? Kom ons gaan. Zebra maak die groot deur oop. Die diertjies is so opgewonde. Hulle geniet dit om te gaan. Hartloop elke aand by die groot park. Ollie die olifant is heel voor en oefen sommer baie hard. Hy wil die jaar die kompetisie wen. Die tiertjies kan sien, Ollie die olifant oefen die jaar baie baie hard. Elke aand oefen hulle vir die groot wedren. Maar party aande, as dit so reën, dan is dit net olifant wat oefen. Zebra het verlede jaar gewen. Die dag van die wedren is Olifant baie senuweeagtig. Hy weet hy is fiks en hy het baie hard gewerk. Olifant hoop dat sy beste die jaar genoeg gaan wees. Al die ander diertjies lyk ook vinnig en fiks. Toe hulle wegspring was al die ander diere al klaar voor Ollie die olifant. Want hy is nie eintlik die vinnigste dier nie. Hy voel toe sommer baie hartseer dat hy kla agter is. Hy het besluit om net aan te hou en nie op te gee nie. Soos die wedren aangegaan het, het Ollie agtergekom dat die ander diertjies begin moeg raak en hy steek hulle een vir een verby. Hy besef toe Tataai derde is en moet net leeu en zebra verbysteek. Toe hy by die laaste draai kom, toe sien hy dat leeu en zebra sommer baie moeg lyk. Like. Hy hardloop toe die laaste bietjie so vinnig soos wat hy kan en so waar steek hy hulle net net verby en wen die vetren. Hy kan nie dit glo nie. Niemand kan dit glo nie. Die ander diertjies het een vir een vir hom gelukom sê en hulle het vir hom gesê hy het die wen verdien want hy het 10 jaar so hard geoefen Ollie was so gelukkig en nou kan hy ook sê hy het al gewen Die rooi akkers met blinkers in Eendag was daar 'n dogtertjie Haar naam was Lisa. Lisa het die mooiste rooi lang hare gehad. Die jaar gaan Lisa na Gr 1 toe. Daar is 'n groot akkerboom in die agste yard met die mooiste bomeuis daarin. Sy het vir haar pappa gehelp om die bomeuis te bou. Vandag is dit die eerste dag van skool en sy is marpang en 'n bietjie skrikkerig. Maar tog opgewonde, veral die nuwe maatjies wat sy die jaar gaan maak. Sy het by die groot deure van die skool ingestap. Sy kyk terug en haar mamma en pappa waai vir haar. Almal is nou op pad na die groot saal toe. Op pad so het sy opgelet dat sy die enigste dogtertjie is met rooi hare. By haar voorskooltjie Was daar nog 'n dogtertjie ook met rooi hare en 'n seentjie en hy het sommer sproete ook op sy gesiggie gehad. Soos sy verby al die kinders stap, staar almal vir haar. Party sê: "Wow, kyk daai meisie se hare." Ander sê weer: "Sis, rooi hare." Eeu. <laughs> Haha. Lag hulle dan. Vinnig, vinnig. Het haar glimlag verdwyn wat sy op haar gesig gehad het. Sy het sommer baie hartseer gevoel. Sy kan nie help sye drooi hare nie en hoekom sal hulle vaas spot oor iets soos dit? Sy hou baie van haar rooi hare. Sy het maar weggekruip in die badkamer, pauses en daar haar broodjie geëet. Sy sien die kans dat almal wat verby haar stap, haar so moet spot nie of iets moet sê oor haare nie ai ek het so gehoop ek gaan sommer vinnig maatjies maak nou spot hulle vir my die dag het so aangegaan en sy kon nie wag dat die klok moes lui vir huis toe gaan tyd nie gelukkig het sy sommer naby die skool gebly sy moet net af in die straat stap haar mamma wag altyd vir haar by die voorhekkie van haar huis Dis sy haar mamma sien gee sy vir haar mamma is duiwe druk. Haar mamma het gesien iets pla. Sy het vir haar gevra: "Vat pla jou." "Ai mamma, daar het nou al klomp daar verbygegaan en ek het gehoop ek sou darm nou al 'n maatjie gehad het en die kinders bly my net spot." Haar mamma het vir haar gesê: "Ai my kind, jy moet jou nie steur aan hulle nie. Voordat jy sien gaan jy sommer klomp maatjies maak en dan gaan jy gou-gou vergeet van die spotterry sy was so bly as sy by die huis gekom het want dan kan sy in haar mooi groot bomeus gaan speel met al haar beertjie maatjies dan vergeet sy sommer vinnig vinnig van die dag so sy stap na haar bomeus sien sy klomp akkers op die grond Sy tel hulle op en sien 'n groot rooi akker, maar hy het 'n klein kraakie in. Dis naaks. Dis die eerste keer wat sy rooi akker sien. Wow, dis dan pragtig. Sy kan nie ophou kyk daarna nie. Sy kyk rondom haar en sien nog twee groot akkers wat agter die blaartjie wegkruip. Hulle het ook kraakies op hulle. Hulle is helder rooi. Sjoe, dit staar en pragtig. Sy sit dit in haar sak en klim met die trappies op tot bo in haar boomhuis. Lisa maak die deurtjie oop. Sy het 3 beertjie maatjies. Hulle elk sit op 'n klein stoeltjie voor 'n klein tafeltjie. Sy sit die 3 akkers op die tafel neer waar al haar beertjie maatjies sit en wag vir haar. Dadelik groet sy vir hulle. Hallo beertjies En gee dan 'n groot drukkie vir elkeen. Daar is 'n olifantpiertjie, 'n leeubeertjie en 'n zebrabeertjie. Dan maak sy allerhande speelgoedjies op en gesels met haar beertjies. Mamma bring altyd vir haar die lekkerste broodjies, koekies en koeldrank. Dan eet sy dit saam met haar speelgoedmaatjies. Sy gooi vir hulle almal koeldrank in klein speel-speel koppies en sit vir elkeen 'n happie broodjie in die speel speelboortjies. Elke dag soos sy praat en speel met haar beertjies, dink sy altyd hardop. Ek wens hulle kon wakker word en dan kon hulle lekker saam met my gespeel het. Dit is glad nie lekker om heeldag met myself te praat nie. Ek het niks maatjies eers by die skool nie. Ai. Ek wens hulle kon saam met my skool toe gegaan het. Dan kon jy hulle my maatjies gewees het. Sy kan ure lank so in haar boomhuis speel. Mamma het haar kom roep want die wind het baie erg begin waai. Die boomhuis het sommer begin beweeg soos die wind die takke waai. Die boekies het van die boekrak afgeval en die akkers beweeg op die tafel. Hulle rol links en dan rol hulle regs en dan links en regs. Sy staan op en sê: "Oké, okay, baie al my beertjie maatjies, sien julle môre." Sy draai om en loop uit en klim versigtig by die trappies af. "Sjoh, die wind waai so erg. Sy kan nie voor haar sien nie. Haar hare waai in haar gesig. Haar mamma hou haar hand styf vas, want jene die wind waai net te sterk." Die volgende oggend raak Lisa opgewonde wakker. Sy het onthou van haar akkers in die bomehuis. Sy het besluit sy gaan gou vinnig daar 'n draai maak voor sy moet skool toe gaan. Sy wil die drie akkers vir haar mamma en pappa wys. So sy stap na die bomehuis, hoor sy 'n gesels. Sy luister mooi en dink, "Maar dit kom dan nou van die bomehuis af. Wie is in my bomehuis?" skree sy hard. "Kom dadelik uit!" Skielik hoor die stemme op met praat. Sy klim vinnig op met die trappies en maak die deur oop. Sy gaan in en toe sien sy, maar Beertjie is weg. Niemand sit om die tafel meer nie. Al wat sy sien, is blinkers oral waar sy kyk. Die rooi akkers het seker van die tafel afgeval en oopgebreek. Hulle het mos klein kraakies ingehaat, onthou sy. Die hele huisie is vol rooi blinkers. Die wind het laasnag so erg gewaaai dat haar huisie nou omtrent deurmekaar is. Sy tel die boeke wat van die rakke afgeval het op en sy sit dit op die tafel. Die stoeltjies het ook omgeval. Sy tel dit ook op en skuif dit weer onder die tafeltjie in. Dis vreemd. Ek het dan stemme gehoor wat uit die huisie uitgekom het. Toe sien sy die venster aan die agterkant van die bomehuis is oop. Sy loer deur die venster en sy kan nie haar oë glo nie. Sy sien haar 3 beertjies maatjies wat in die boom sit op die tak en hulle kyk vir haar. Hulle beweeg. Hulle praat. "Hallo Lisa," sê Olifant. Sy skrik so groot sy kan nie 'n woord uit haar mond uitkry nie, "Maar hoe? Wat? Hoe wat julle praat?" Sy maak die vensters vinnig vinnig toe en kruip agter die deur weg. Lisa sit doodstil. Sy kan nie glo nie. Sy wonder droomsy dan nou. Sy sien hoe die venster stadig oopgaan en haar drie beertjie maatjies klim versigtig deur die venster. Moet nie bang wees nie, sê Leo. Maar hoe is dit moontlik, sê Lisa? Hulle is vol van die rooi blinkers. Zebra vertel haar wat hy dink gebeur het. Toe die wind so erg gewaai het, het ons van ons stoeltjies afgeval op die grond. Die rooi akkerneute het ook op die grond geval, maar hulle het oopgegaan en die rooi blinkers het uitgewaaï. Die hele huis was vol blinkers, oral waar jy kyk. En toe skielik kon ons net begin praat en beweeg. Ons was so bly, want nou kan ons saam met jou speel. "Yay!" skree Lisa. "Nou kan ons lekker saam gesels. Ek het 'n plan. Ek gaan gou vinnig my rugsak gaan haal, dan gaan ek vir julle saam skool toe vat. Dan hoef ek nie vandag alleen te wees nie." Sy hart klop opgewonde by die trappies af en gaan haal haar skoolrugsak. Sy haal 'n paar boeke uit om plek te maak vir hulle. Sy sit hulle in haar sak en sê: "Sj, julle moet nou saggies wees nê. Nee? Julle moenie beweeg nie." Sy groet vir haar mamma en pappa: "Bye, sien julle later." Op pad skool toe het sy so lekker met haar diere maatjies gepraat. Sy het nie eers agtergekom, maar skielik toe loop daar 4 van die kinders agter haar. Hulle het ook skool toe gegaan die dogtertjie agter haar vra: "Mam, met wie praat jy?" Lisa stop en draai om. "Ek praat met my beertjie maatjies." "Maar hoekom praat jy met hulle? Beertjies kan mos nie terugpraat nie." Haha lag die twee ander seuns. Sy sê: "Hulle kan maar lekker lag. Hulle praat met my." En skielik steek Zebra sy kop uit. Die vier kinders hop so hoog soos hulle skrik. "Wat?" Wie het dit moontlik vra Anja? Hulle praat dan nou. Lisa vertel toe vir hulle die storie van die rooi akkers met die blinkers binne-in. Die ander twee diertjies het toe die ook hul koppe uit die rugsak uitgesteek. Hulle kon nie glo wat hulle sien nie. Bertus en Anja is Boetie en Sissie. Bertus vra: "Kan ons na skool by jou kom speel?" Natuurlik sê Lisa: Dan kan ek vir julle my groot boemuis wys. Hulle vyf het toe gesels, gesels skool toe gestap. Van daardie dag af was hulle baie goeie maatjies. Hulle het gereeld by Lisa en haar beertjie maatjies gaan speel. Lisa was nou so bly, want sy het nie net een maatjie gemaak nie, maar vier. Die brandweerman. Hasie en pappa was by die winkel en is nou op pad huis toe. Hasie stap met 'n groot sak vol vrugte. Hy stap op die sypaadjie en moet nou oor die pad stap. Hy kyk links en hy kyk regs. Sy mamma sê altyd: "Jy moet somme 2 keer links en 2 keer regs kyk voor jy oor die voetoorgang stap." Ee ja ee o. Oor hasie skielik. Wat is daai geluid? En dit raas nou net al hoe harder. Hy sien niks. Hasie en papa stap oor die voetoorgang. Hulle was skaars op die sypaadjie toe kom daar 'n groot rooi trok met 'n lang leer en 'n baie groot opgerolde pyp verbygejaag. Die sirene is so hard dat hasie gryp na sy ore. Die sak vol vrugte Val op die grond en rol in alle rigtings in. Dis net appels en pere waar jy kyk. Hassie sit nou sommer op die sypaadjie. Is jy okay, vra pappa? Hulle bly net af in die straat en Hassie en pappa gaan koop altyd saam kos. Op pad winkel toe is daar 'n baie groot parkie waar hulle altyd stop om te speel. Daar is 'n glyplank sy in klomp snaakse voorwerpe waarop jy kan klim en klouter. Milo wil worshondjie stap partykeer saam, maar net as hulle vinnig winkel toe gaan om romeise te koop. Gelukkig het Milo nie saamgestap vandag nie. Sy arme ore sou nooit gehou het nie. Is jy oukei okay, vir oupa pappa weer? Asie hou nog steeds sy ore styf toe. "Ja, ek dink so. My ore is nou net 'n bietjie seer," sê Hasie. Asie kyk na pappa. "Wat was daai en hoekom raas dit so baie?" "Daai was 'n brandweerwa," sê pappa. "Oom Sekoei, pappa se beste vriend, is 'n brandweerman." "Maar wat doen hulle?" vra Hasie. As daar 'n vuur uitbreek, dan ry hulle met die groot rooi brandveerwa na die vuur toe en blus dit. Daar is dan klomp brandveer manne wat mooi saamwerk. Hulle spuit dan die klomp water met die groot lank pyp, sê pappa. Onthou jy, verlede week het die groot oop veld begin brand wat langs jou skool is, sê pappa. Ja. Ek onthou, sê Hasie. Toe ons by die venster uitkyk, was dit net rookwolke. Die hele lug was vol grys rook. En dit was baie moeilik om asem te haal. Die juffrou het al die vensters dadelik toegemaak. Al die kinders moes vinnig die skool ontruim totdat die vuur geblus was, sê Hasie. 'n Brandweerman se werk is om vure te blus. So as die brandweermanne hoor dat daar elders 'n brand is, dan moet hulle baie vinnig maak en vinnig ry sodat die vuur nie versprei nie. Daarom het die brandweer verby ons gejaag, sê pappa. Hulle moet daai vuur vinnig vinnig gaan blus. In die groot brandweerwa is daar 'n baie groot watertank wat propvol water is. Die groot pyp is vas aan die tank. Dan spuit hulle die water oor die vuur tot die vuur dood is. Pappa help vir Hassie om al die vrugte wat uit die sak geval het, weer op te tel. Weet jy wat? Ek dink ons kan môre vir oom Sekoe gaan kuier by sy werk. Dan kan hy vir jou 'n bietjie rond wys. En hy kan vir jou ook wys hoe dit binne 'n brandweer wa lyk. Ja, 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 dis 'n baie goeie plan skeasie Stoffel die reëse hond. Eendag was daar 'n dogtertjie. Haar naam was Carly. Sy wou baie graag 'n hondjie gehad het. Haar pappa het altyd vir haar gesê: "As jy 6 jaar oud is, kan jy 'n hondjie kry. Dan is jy groot genoeg om self na een te kyk." Dan gaan jy elke dag vir hom kos moet gee. Jy moet seker maak hy het genoeg water. Jy sal hom elke paar weke 'n lekker bad moet gee en jy sal ook elke dag met hom moet speel en gaan stap. So dis 'n baie groot verantwoordelikheid om te hê, sê haar pappa. Dis maklik het sy altyd gesê, want speel en stap is een van my gunsteling goeders om te doen. Sy is so opgewonde want dit is nog net 'n paar weke dan verjaar sy. Mamma het vir haar gevra om gou vinnig blomme in die tuin te gaan pluk. Hulle het die mooiste tuin gehad, vol pragtige kleurevolle blomme. Sy is toe uit by die agterdeur en gaan sit toe op die grond teen die muur. Daar was rooi blommetjies, geel blommetjies en blou blommetjies. Vandag gaan ek blou blommetjies pluk. Dit gaan so mooi op die tafel lyk, dink sy. Skielik toe hoor sy 'n gekrap teen die muur. Dit kom vanaf die nuwe bure wat langs aan hulle bly. Mamma het gesê daar het nuwe bure ingetrek. Dis 'n ou oom en 'n ou tannie. Mamma sê hulle is baie vriendelik. Sy en pappa het hulle al ontmoet. Karlis skuif toe vinnig nader aan die muur en hoor toe weer die gekrappery. Wat kan dit wees wonder sy? Dit moet seker hulle diertjie wees. Ek wonder watter die soort diertjie hulle het. Sy sit die blommetjies op die grond neer en staan vinnig op. Hm. Hoe gaan ek nou oor die muur kan loer dink sy. Sy kyk om haar en sien die groot bessieboom. Ja, ek moet net in hom inklim want hy het groot lang takke wat oor die muur hang sy klim versigtig op en seil op na maag terwyl sy styf vasklou aan die takke sy loer stadig oor die muur en skielik spring daar 'n groot gedierde op teen die muur en dit raak aan neus sy skrik so groot dat sy van die tak afval tot onder in die tuin "eina" skree sy Sy sit regop en vat aan haar neus. My neus is nou nat. Wat het nou aan my neus geraak? wonder sy. Wat is daai groot gedierde wat ek nou gesien het? Toe skielik hoor sy 'n harde blaf. Hoef. 'n Hond', sê sy, sy baie bly. Sy staan op en skud die sand van haar hande af. Sy het weer in die boom geklim en oor die muur geloer. Dit was die grootste hond wat sy nog gesien het. "Hallo," sê sy vir hom. "Hy blaf weer." Die hond spring weer teen die muur op. Lag <laughs> sy. "Sjoe, jy het my nou groot laat skrik." "Dit was jou neus wat myne geraak het," dink sy. "Sjoe, jy het darem 'n nat neus." "Weet jy wat," sê sy vir die hond, "dit sal nou baie lekker wees om saam met jou te kan speel." "Wag." ek het 'n plan dink sy sy klim vinnig uit die boom uit en hardloop na mamma wat in die kombuis is mamma mamma jy sal nie glo wat ek nou gesien het nie ek het die grootste hond gesien dis die nuwe bure wat hier langs ons bly sê karli mamma sê ja ek het die groot hond gesien ek en pappa het verlede week die nuwe bure gaan ontmoet en hallo gaan sê vir hulle hulle is so vriendelik in hulle hond ook. Kan ons vir hom hallo gaan sê, vra Karlie baie opgewonde. Ja, natuurlik. Kom ons gaan sommer nou. Ek het gesien die oom werk voor in sy tuin. Hulle stap vinnig uit by die huis en na die oom toe. Middag, Dawid, sê haar mamma. My dogter wil baie graag jou hond ontmoet. Sy het gesien hy is baie groot en sy het nog nooit so 'n groot hond gesien nie. Net dadelik sê die oom: "Dis die vriendelikste hond hierdie. Dis net te jammerte, ons kan nie meer met hom gaan stap nie en ons kan ook nie meer lekker met hom speel nie, want ons is al baie oud." Hy is nog 'n jong hond en sy naam is Stoffel. Karlie sê toe baie opgewonde: "Oom, oom, maar ek sal met hom speel. Hy kan by my kom speel elke dag." Die oom staan op en sê dis nou 'n goeie plan. Hy loop na die hekkie wat langs sy huis is. Stoffel, roep hy. En skielik, toe kom Stoffel om die hoek aangehardloop. Stoffel is 'n baie gemanierde hond. Hy het langs oom Dawid kom sit. Carly stap toe nader en vryf die hond se kop. "Hallo Stoffel," sê sy. "Hy lekker hond." Lag <laughs> sy. Karligie homs stywe druk. Jy is so 'n groot sagte teddybeer lag sy. Elke dag na skool het sy verstoffel gaan haal. Hulle het tog te lekker in haar 8 jaar gespeel en geswem. Dan as hulle moeg is, dan het hulle op die groot kombers gaan lê waar sy dan haar huiswerk gedoen het. Soos dit daar aangegaan het, het mamma gesien dat Carly en Stoffel sulke goeie maatjies geraak het. Wat Carly nie geweet het nie, is dat haar mamma en pappa het met die oom gaan praat oor Stoffel. Hulle het gevra of Stoffel nie maar haar hondjie kan raak nie. Die oom Dawid het gesê, dit was 'n baie goeie plan, want hy het gesien hoe lekker hulle speel. Haar mamma het gesê Dit sal nou die grootste present ooit wees vir Karlie. Want môre verjaar sy. Die volgende oggend raak Karlie wakker van 'n geblaf onder in die kombuis. Sy spring uit haar bed en sê: "Dis my verjaarsdag vandag. Hoera!" Sy hardloop vinnig die trappe af en toe sy om die draailoer toe sien sy haar mamma, haar pappa, oom Dawid en sy hond Stoffel. More sê haar mamma en pappa. Ons het vir jou 'n baie groot verrassing. Hier is jou verjaarsdagpresent. Stoffel hardloop toe na haar toe. Hy het die grootste strik om sy nek. "Epie!" skree Karlie. "Is Stoffel nou my hond?" "Ja," sê oom Dawid. "Ek weet jy sal sommer baie mooi na hom kyk. Dit is nou jou hond en jy moet my net een ding beloof." dat jy elke nou en dan vir my sal kom kuier. Natuurlik oom sê Karlie en haar klop uit by die deur saam met stoffel. Hulle het sommer lekker gaan speel en op en af gespring van blydskap. Yepi, yepi skree Karlie. Nou het ek my eie hond, my droom het waar geword. En so was die twee onafskeidbaar. Hulle het alles saam gedoen. En Carly en haar mamma het elke middag heerlik gaan stap met Stoffel. Op soek na 'n maatjie. Diep, diep onder die see bly daar 'n groot groen seeskilpad. Hy bly saam met sy mamma, pappa en klomp boeties en sissies. Skilpad is moeg om heeldag net saam met sy boeties en sissies te speel. Sy wil so graag net 'n maatjie hê. Waar hy bly, is daar niks maatjies nie. Vandag is die dag wat ek 'n maatjie gaan maak, sê Skilpad. Skilpad het haar sakkie gepak, vol kosse en water. Die see is mons groot. Eens daar buite, moet 'n maatjie wees. Skilpad het besluit om na ontbyt die patte vat. Dan is haar maggie lekker vol kos. No und Piet moet se eintlik help met die skottelgoed. Dis haar beurt, maar sy gaan haar boetie omkoop met 'n lekker sjokolade en vir hom vra dat hy skottelgoed moet was in haar plek. Jippie, ek is reg. Dis die eerste keer wat sy weg van die huis gaan wees. So sy voel so bietjie bangerig, maar baie opgewonde. Sy begin swem en swem en swem. Maar sy sien niks. "Wag, ek sien niks," sê sy. Sy swem nader aan die voorwerp, maar ay, dit is net 'n ou skoen wat sy sien. Sy swem verder en swem en swem. En sien daar ver 'n klomp bottels, opgewonde swemskilpad somme nog vinniger. Dis 'n seekat. Hallo seekat. Se skilpad: Hallo. Wat maak jy hier? vra Seekat. Ek is op soek na 'n maatjie, sê skilpad. Ek ook, sê Seekat. Kom ons swem saam en soek 'n maatjie saam. Hulle swem en swem en swem. In tussent hulle 'n visie. Hallo, sê skilpad. Ons is op soek na 'n maatjie. Weet jy waar ons 'n maatjie kan kry? vra skilpad. Die vis is so bly want hy soek ook 'n maatjie. Nou swem skilpad, die seekat en die visse saam om te soek na 'n maatjie. Terwyl hulle saam swem, speel speel hulle te lekker en gesels omtrent. Hulle swem en swem, maar sien weer niks maatjies nie. Tot hulle skielik 'n groot dolfyn sien. Hallo sê skilpad. Ek is op soek na 'n maatjie. Maar hoekom vra dolfyn vir skilpad. Jy eet in twee maatjies langs jou. Skilpad draai om en kyk vir seekat en vissie en begin lekker uit sy maag uit lag. <laughs> en toe lag hulle almal te lekker saam. Ons het mekaar as maatjies sê vissie. Dolfyn het gevra, "Kan ek ook julle maatjie wees?" "Ja natuurlik," sê skilpad. Skilpad was so bly. Nou of hy nie meer te soek vir 'n maatjie nie. Hulle vier was van toe af baie groot maatjies en hulle het elke dag so lekker saam gespeel. Die gogga maatjies. Prt dis koutsie wormpie. Worm se tantjies klap somme van die koue. Ja ja, my voetjies is ysblokke, sê Miertjie. Al die gogga maatjies Loop in 'n lang ry agter mekaar aan. Hulle het gaan kosse soek. Dit is winter en verskriklik koud, veral vroeg in die oggend en laat in die aand. Kyk, daar is klomp groot donker wolke in die lug, sê Slucky. Dit gaan seker nou-nou begin reën. Wurm en muurtjie bly in 'n groot woud saam met al hul gogga maatjies. Al die hoega maatjies het gelukkig lekker kossies gekry. Van dit het skielik begin reën, net so slakkie voorspel het. Hulle moes vinnig 'n plan maak. "Kyk," sê Spinnekop. "Hier is 'n grot. Kom ons gaan vinnig in sodat ons nie meer nat reën nie." Dit het gereën en gereën en gereën. Dit wou nie ophou reën nie. Ure Dit so verbygegaan. Spinnekoppies het vir die 10de keer buite die grot gegaan loer of dit al ophou reën het. Hoera, skreeu Spinnekoppie. Dit het ophou reën. Gelukkig het al die diertjies genoeg kossies bymekaar gemaak. Almal is nou op pad huis toe. Maar o, jene toe hulle by die huisies kom, was daar niks. Dit het gelyk so 'n groot plat oop stuk grond. Daar is ons huisies van muurtjie na heilerige stem. Slakkie kyk ook rond en raak aan die huil. Al heel sandhuisies het weggespoel. Bytjie kom aangevlieg en gaan sit op 'n groot klip en sê: Die dam se wal het gebreek van al die reënwater. Daarom is al ons gogga huisies weg. Die gogga huisies het weggespoel. Bakkie kon hoog in die lug gevlieg het om te sien wat gebeur het. Ag nee, nou moet ons nuwe huisies gaan soek, sê Lucky. Gelukkig was niemand by die huisies toe dit so erg gereën het nie, sê Spinnekop. Dis oukei. Okay, ons gaan sommer vinnig vinnig pragtige nuwe huisies kry. Skoenlapper het vir ons nuwe huisies gaan soek, sê Wurmpie. So tydjie later skreeu Muurtjie, "Kyk, kyk!" Almal kyk op waar Muurtjie wys met sy klein vingertjie. Dis skoenlapper. Skoenlapper het wonderlike nuus. Sy het vir hulle pragtige parasstoel huisies gekry. Daar bo op die heuwel waar hulle kan bly. Daar is oorgenoeg huisies vir al die goggatjies. Hoera, skree al die maatjies. Al die gogga maatjies is nou so opgewonde en nie meer hartseer nie, maar is baie bly. Hulle almal staan nou in 'n lang ry reg om vir skoenlapper te volg. Hulle stap en hulle stap en hulle stap. Gelukkig voor donker Toe kom hulle by hul nuwe paddastoelhuisies aan. Al die goggetjies is so bly oor hulle nuwe, lekker warm huisies. Dit sal nou nooit weer weggespoel nie, sê Wurmpie. Hier kan ons sommer lekker lank bly. Daai aand het al die gogga-maatjies sommer baie lekker warm geslaap terwyl dit saggies buite gereën het. Die reënboogwurmpie. Baie ver, ver hiervandaan was daar 'n pragtige woud, vol reënboogplante en baie oulike diertjies. In die pragtige woud was daar 'n baie klein wurmpie. Hy het reënboogstreepies op sy lyfie gehad. Die wurmpie het geweet hy is baie spesiaal, want hy het glad nie gelyk soos die ander wurmpies van die woud nie. Die ander wurmpies was grasgroen. Niemand wou maatjies gewees het met die reënboogwurmpie nie. En ai, baie van die ander wurmpies het hom gespot omdat hy nie soos hulle gelyk het nie. Maar die reënboogwurmpie het glad nie omgegee nie. Hy het geweet dat hy spesiaal was en hy het gedink hy was pragtig. En dit was al wat saak gemaak het. In die pragtige woud was daar net een probleem. Die son kom eers op as dit 11:00 is en dan sak hy weer 4:00 die middag. Dan raak dit piknag donker. So as die son opkom, het die diertjies net 5 ure gehad om kos bymekaar te kry en te eet. Want as dit donker is, kan hulle nie eers sien waar hulle stap nie. Dit het al gebeur dat daar diertjies in die aand moes kos soek, want hulle was so honger, en dan val hulle in die rivier. Sjoe, dan sukkel hulle om te rent om hulle uit die rivier te red. Toe eendag soos die reënboogwurmpie blaarkies eet, voel hy iets warm op sy lyf. Hy kyk op en sien, maar dis die son wat op hom skyn. Sjoe, dit is darem lekker warm. Dis die eerste keer dat die son ooit op die reënboog wurmpi skyn. Hy was nog nooit so hoog in die bome op waar die son skyn nie. Hy het maar altyd die blaartjies daar ver onder op die grond geëet. En daar kom die son nooit nie. O, dis darm lekker warm hier in die son. Hy het daar gebly, hoog hoog in die bome tot die son gesak het. Toe hy ons oetjie af op die grond kom, toe sien hy al die diertjies staan onder die boom en kyk op. Na wat kyk julle? vra hy. Kyk, kyk! Die hele boom is vol liggies. Al die blare waaraan die reënboogwurmpie geraak het, is helder. Dit skitter so sterkies in die lig. Almal kon mekaar sien. Hoe is dit moontlik? Die son is dan weg. Toe kyk almal na hom. Wauw, jy is pragtig, sê een van die groen wurmpies. Al sit in die boom en sê toe. Die reënboogwurm het baie spesiale streepies op hom en sodra die son op dit skyn, dan aktiveer dit die streepies dat dit skyn soos liggies in die donker. Wauw, dit is wonderlik, sê die voeltjies. En soos die reënboogwurmpi oor die blaartjie stap, begin hulle ophelder. Die diertjies van die woud is so bly, want nou kan hulle enige tyd van die nag kos gaan soek en daar is nou oorgenoeg tyd in die dag dat hulle heerlik kan speel. Elke dag het die reënboogwurmpi daar bo in die takke gaan sit dat die son lekker op hom skyn dan maak hy paadjies om die rivier sodat niemand weer per ongeluk in die rivier kan val nie Die plaasdiere Net so 'n entjie weg van 'n groot koringplaas stap daar klomp hongerdiertjies in 'n ry agter mekaar Hulle is op soek na kos en 'n plekkie om te slaap vir die aand Hulle het al baie ver gestap. Hoe ver nog sê Eentjie. My voetjies is lam gestap en my baba Eentjies kan nie mee byhou nie. Koe en perdjie stap heel voor. Hulle is die oudste en die leiers van die groep plaasdiere. Hulle het gestap en gestap. Uiteindelik kom hulle toe by net nog 'n plaas aan. Dit was net koringlanderye Waar jy kyk. Jay, hier gaan ons lekker kossies kry sê koei. Hulle magies knor al van die hongerte. Hulle was al by baie klomp plase, maar by elke plaas jaag die diertjies hulle net weg en sê: "Nee, julle moet 'n ander plaas gaan soek. Dit is ons plaas en hier is nie kos of plek vir julle nie." Koei maak die hek oop in stap vernaagdeer toevolg pertjie hom en toe donkie en skapie eentjie en varkie was laaste saam met hondjie hondjie het seker gemaak dat die klein eentjies nie agterraak nie sjo die plaas is darm groot sê skapie by die plaas was daar niks diertjies nie eentjie was so bly want miskien kan dit nou hulle vir ewige huisie raak. Daar was 'n groot brand by die plaas waar hulle eers gebly het en hulle moes gevlug het want al die landerye en hul houthuisies het afgebrand. Dit het begin reën en hulle moes nou vinnig vinnig 'n plan maak anders gaan hulle papnat reën. Kyk daar, sê hondjie, daar is 'n groot skuur. Al die diertjies het vinnig gehardloop en gelukkig was die skuur se deur oop. Toe hulle binne die skuur kom, toe kon hulle nie hulle oë glo nie. Daar was heerlike kossies en baie lekker hooi om op te slaap. Dit was die lekkerste wat die klomp diertjies in 'n lang tyd geslaap het. Die volgende oggend toe hoor hulle hoe die skuur Sit deur oop kraak. Vinnig, kruip weg, sê Pertjie. Al die diertjies het opgespring en weggekruip agter die groot hooi bale. Dis die boer. Ag nee man, sê die boer hard. Wat het hier gebeur? Dit is net kos en hooi waar jy kyk. Die volgende oomblik trap Koei per ongeluk met sy poot in 'n emmer. Oepsie! Kom uit skree die boer. Fees daar. Al die diertjies het gedink hulle gaan nou ook weer weggejaag word van hierdie plaas af. Die diertjies het een vir een agter die groot bale uitgekom. Hallo sê die boer baie opgewonde. Wauw, jy lei my baie groot laat skrik. Ek dacht dit is 'n dief wat my kos wil steel. Maar ek sien dit is net julle wat baie honger was. O, oh, skiem, waarom julle vandaan sê die boer? Julle het seker net warm plekkie gesoek om te slaap. Die boer vryf oor koeie se kop. Weet julle wat? Julle kan enige tyd hier bly, so lank soos julle wil. Ek sal seker maak julle het lekker kossies en 'n warm plekkie om te slaap. Dis maar baie alleen op die plaas sê die boer. Ek sal baie daarvan hou vir 'n bietjie geselskap. Hondjie blaf baie opgewonde en gaan sit langs die boer. En so was dit dat die diertjies uiteindelik hul vir ewigde huisie gekry het. Tinkie, die brawe muis. Onder die grond in 'n drein bly daar 'n baie oulike muis. Anna is Tinkie. Sy het gebly saam met haar mamma, haar papa, haar sissies en boeties. Tinkie het 'n baie mooi stem gehad en sy het dit baie geniet om te sing. Sy het altyd vir haar klein boeties en sissies gesing voor slaaptyd. Elke oggend na ontbyt, dan gaan haar mamma en papa uit om kos te soek. Dan moet sy luister vir haar ouboet. Hy is 3 jaar ouer as sy. Haar ouboet moet dan na al hul boeties en sissies kyk tot haar mamma en pappa weer terugkom. Tinkie wil nie elke dag by die huis bly nie. Sy wil die wêreld gaan verken. Maar haar pappa het gesê as sy ouer is, kan sy saam met hulle gaan. Maar vir nou moet sy by die huis bly. Kievel nie vandag luister nie. Sy volg die ondergrondse dryn tot bo by die groot speelpark. Sy hoor iemand sing. Dis die mooiste stem wat sy al gehoor het. Sy kan nie dit help nie, maar sy moet gaan kyk wie dit is. Gewoonlik steek sy net haar kopie uit en bekyk al die mense en diertjies wat verbystap. So sy stap Sinsaai 'n papier wat vaai in die lug. Vinnig gryp sy dit. Sy lees: Singkompetisie vandag om 11:00 in die park. Sjoe, sy raak sommer baie opgewonde. Dit sê enige iemand kan deelneem. Sy volg al die mense oor die bruggie teer die blommetuin en wow! Kyk die groot verhoog. Daar is glom kindertjies wat hul stemme warm maak. 'n Mens hoor net la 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 la. Lo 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 lo. Sy stap nader en sien twee kindertjies. Die seentjie speel die gitaar en die dogtertjie sing so mooi. Tinkie kan nie haar o van hulle afhou nie. Die dogtertjie stop om te sing. Nou lyk sy verskriklik hartseer. Ai "Voor is Karlie," sê die dogtertjie Alet vir haar boetie Hein. "Hallo," sê Dinkie. Die dogtertjie gaan af op haar knie. "Hallo. Wow, kyk hoe oulik is jy. Wat maak jy hier, meisie?" vra Alet. "Ek gaan aan die kompetisie deelneem," sê Dinkie. "Maar het jy dan al ingeskryf?" vra Alet. Die inskrywings het verlede week al toegemaak. Ag nee, ek is te laat, sê Tinkie. Tinkie draai om en wil nog so wegstap. Maar wag, sê Hein. Laat ons hoor hoe jy sing, want Carly het nou net laat weet sy is siek en sy kan nie saam met ons deelneem nie. Asseblief, sê Alët. Jy sing pragtig. Jy kan saam met my sing. Ons moet drie wees, anders kan ons nie mee deelneem aan die singkompetisie nie. Ja, natuurlik sê Tinkie. Nou is Tinkie ekstra opgewonde. Tinkie het 'n uur om al die woorde te leer. Gelukkig is die woorde maklik om te onthou. Hulle sing en sing en sing. Sjoe, die tyd het nou so vinnig verbygegaan. Al die kinders staan opgewonde agter die verhoog. Hulle drie is vyfde in die ry. Alet en Hein se mamma was vinnig huis toe en het vir Tinkie die mooiste rooi rokkie gemaak terwyl hulle geoefen het. Gelukkig bly hulle naby die speelpark. Jippie, nou is dit Ons peard. Almal het vir Tinkie gekyk en kon nie glo wat hulle hoor nie. 'n Meis wat kan sing. Toe hulle klaar is, het almal opgestaan en hande begin klap. En natuurlik het hulle drie eerste plek gewen. Sjoe, Tinkie kon nie haar oë glo nie. Soos die week aangegaan het, het hulle drie by klompblikke opgetree en hulle drie was ook in die koerant. Toe dinkie se mamma en pappa van dit hoor, was hulle eers 'n bietjie kwaad. Maar toe hulle sien hoe gelukkig dit vir dinkie maak, was hulle baie bly dat sy so bra was om vir al die mense te sing. Die tandmeis Net te ver hiervandaan is daar 'n pragtige plaas wat net buitekant die dorp is. Daar bly klomp muise onder die groot skuur wat op die plaas is. Een van die baie muise wat daar bly, se naam is die tandmuis. Elke jaar laai die tandmuis 'n briefie by elke kind se huis af. Die tandmuis sit die briefie mooi op elke kind se bedjie. En 'n briefie staan daar. Hallo, my naam is die tandmeis. Asseblief kyk mooi na jou tandtjies. Onthou om jou tandtjies elke oggend en elke aand te borsel. En as die dag kom wat jou tandtjies uitval, asseblief sit dit in jou skoen voor jou bed neer. Ek sal dit in die nag kom haal as jy slapies. Ek sal vir jou 'n geldtjie gee vir elke spierwit tuintjie om dankie te sê dat jy so mooi na jou tuintjies kyk. Groete, die tannemuis. Die kindertjies van die dorp is so opgewonde om altyd daai briefie te kry en hulle kyk so mooi na hul tuintjies. Al die meisies op die plaas weet dat as hulle 'n mooi huisie wil hê wat baie jare gaan hou, moet hulle vir die tandmeis vra hy bou die huisies van spierwit tandtjies die meise het al baie hard probeer om vir elsifelf huisies te bou maar ay hulle huisies hou nie te lank nie want hulle kan dit net van modder en riete bou as dit winde raak en dit reën deeltyd dan spoel alel riethuisies weg En dan moet hulle van vooraf begin bou. Rosie wil baie graag die jaar 'n tandhuisie hê, maar sy is diende op die tandmeis se lys. Die tandmeis moet eers 9 ander tandhuisies bou voor hy haar huisie kan begin bou. En dit gaan nog baie lank vat. Rosie het toe aan 'n baie slim plan gedink. Sy het vir die tandmeis gesê dat sy en al die ander meise baie graag vir hom help om tanne bymekaar te maak. Die tandmeis was so bly want met al die meise se hulp kan al die huisies klaar gebou wees voor die winter kom. Al die meise van die plaas het by die groot hek voor die plaas bymekaar gekom. Almal was so opgewonde en reg omterb. Die tannemeis gaan nou vir hulle wys waar hy tandtjies kry. As kinders 6 jaar oud raak, dan begin hulle om hul tande te wissel. So die klein melktandtjies val uit en dan maak dit plek vir die nuwe permanente tande. Dit is al donker en al die kinders van die dorp slaap al. So sou verby die huisies stap Loop elke muis by 'n kind se kamervenster in om te kyk of daar 'n tandjie is. As hulle 'n tandjie sien, dan kruip hulle versigtig by die kamervenster in en gaan haal dit en sit 'n gelletjie in die plek van die tand neer. Met die help van al die muise het hulle somme vinnig vinnig klomp tande so elke aand bymekaar gemaak. En voor die winter begin het kon die tandmeis al die huisies betyds gebou het. Almal het mooi saamgewerk. En daai winter het niks huisies weggespoel nie. Die meise was so bly hulle kon die tandmeis help. Elke jaar het die meisies vir die tandmeis gehelp om tande te kry en pragtige tandhuisies te bou. Keier by ouma en oupa. Mareike en Andre is so opgewonde. Hulle kan nie meer wag om vir ouma en oupa te sien nie. Hulle tel al lank al die slapies af. Hulle het vir ouma en oupa amper 3 maande laas gesien. Ouma en oupa is al lank al afgetree en hulle gaan gereeld op 'n toer of twee met hul groot karavaan. Ouma sê altyd Die karavaan is haar huisie op wિલે en sy het alles daarin wat sy nodig het. In die karavaan is daar selfs 'n toilet en 'n stort. Mareike het somme twee sakke gepak. Een is vol klere en die ander een is vol speelgoed. Andre het net 'n sak vol speelgoed gepak. Hy het skoon vergeet van klere. Gelukkig het mamma vir hom gehelp en klere ook gepak. Dis skoolvakansie en hulle is so bly. Hulle gaan vir 'n hele week by ouma en oupa kuier. By ouma en oupa se huis is daar niks reëls nie. Ouma en oupa het 'n groot agtergaard met 'n lekker groot swembad en 'n trampolien. In die somer is hulle meeste van die tyd buite. Ouma smeer al natuurlik dik vol sonbrandroom en 'n hoed is iets wat hulle altyd op hulle kop moet hê. Ouma en oupa is nogal fiks vir hul ouderdom. Oupa swem elke dag 20 lengtes in die swembad, op en af. Dis daar in daai swembad wat hulle geleer het om te swem en oupa het baie geduld. Karen geniet dit om saam met ouma in die tuin te werk. Daar is altyd onkruid om uit te trek of blangkies om te plant. Daar is ook 'n groot groeye tuin en 'n groentetuin. Elke dag word daar ook lekker koekies of tärtjies gemaak en gebak. Dit is die lekkerste om dit te versier. Natuurlik moet ons klomp foto's neem. In elke dag vir mamma stuur, want mamma sê sy mis ons al klaar. Ons slaap soms in die sitkamer. Ouma maak altyd 'n groot Kersnasbed vir ons. Dan kyk ons lekker stories. Al reël is, ons moet ons tande borsel voor ons gaan slaap. Ouma was 'n tandarts gewees toe sy nog gewerk het en ouma sê daar is geen verskonings nie. In die tuin maak ons gereeld paadjies en moddersandgate vir al ons karretjies wat op 4x4 rit gaan. Oupa speel altyd saam. Partykeer dink ek oupa geniet dit meer as ons om in die modder te speel. In die tuin is daar klomp voeltjies. Hulle sing so mooi. Oupa het 'n groot swembad vir die voeltjies gebou en elke dag kry ons vir hulle klomp saadjies om te eet. In die aand braai oupa vir ons 'n vleisie terwyl ons bordspelletjies speel en natuurlik ouma se boere musiek luister. Natuurlik is daar altyd marshmallows wat ons eers braai. Oupa het vir ons geleer hoe 'n mens 'n vuur se hout reg pak want hy sê Daar is net een manier en dis die regte manier. Oupa is baie goed met sy hande. Hy het vir ons elk 'n klein broodroostertertjie gemaak en ons gewys hoe om 'n lekker broodjie te braai dat dit kraak as jy 'n hapie vat. As dit huis toe gaan tyd is, is almal hartseer. Maar dis ok, want ons weet ons gaan môre gou-gou Wir vir ouma en oupa kuier. Ons troeteldiere. Leru bly saam met sy sussie Juliana en Puti Hanru op 'n groot plaas, saam met mamma en pappa. Hulle almal is so lief vir diere en daar is sommer 'n klomp troeteldiere op die plaas. Mamma en pappa is vier artse. Hulle maak diertjies gesond wat siek is. Die dierekliniek is geleë op die plaas, so ons help graag uit na skool. Die hele dorp weet al, as daar 'n diertjie is wat siek is of wat nie 'n huis het nie, dan is die Mattheus altyd daar om te help. Want hulle sal seker maak Die diertjies kry kosse as hulle honger is of medisyne as hulle siek is. Die Mattheus het klomp tiere. 'n Oulike hasie met lang ore, 'n morsige ou varkie wat heeltyd net wil eet, 'n hamster wat die oulikste toerjies kan doen, 'n kleurevolle papegaai met baie mooi vere en vyf honde. Wat se name? Bola, Kiki, Spakie, Jessica en Kiara is. Mamma Shalini het natuurlik 'n groot wit kat wat elke aand by haar voete slaap op hulle bed. Papa Dion het 'n baie groot visdink met seewatervisse daarin. Daar is altyd 'n plek vir nog 'n diertjie in die huis. "Sê papa Dion altyd. Ek gaan ook 'n Fiats raak as ek eendag groot is," sê Leru. Elke aand voor aandete gaan stap die Mattheus lekker ver op hulle plaas met al vyf honde. Kiara is altyd heel voor saam met Bola en Spakie. Wat vir alles blaf. En Jessie en Kiki is al ou honde. Sou hulle stapiel agter en ons moet die heeltyd vir hulle roep of later optel want dan wil hulle nie verder stap nie. Die honde geniet dit baie by die dam om te swem, veral as dit lekker warm is. Dan nou ons somme almal 'n lekker piknik onder die groot boom by die dam. Papa braai altyd lekker vleisies vir ons. In Amolophi dorp is altyd welkom om saam met ons te braai en te swem. Daar is lekker roei bootjies en klomp visse om te vang. Maatjies kom speel gereeld by ons want hulle hou ook baie daarvan om te help met al die diertjies. Speel, speel, speel en baie liefde is al wat die diertjies wil hê.